Sê vir my, dit is nou was Woensdag seker die derde dag, jy weet nou nadat dit gebeur het en goed, hoe voel julle nou oor die aanval? Ons is nog steeds baie baie platgeslaan. Kwaad? Natuurlik. Ek sou nie sê kwaad nie, ek sou sê woedend. En 'n mens mis nou al my ma en my pa. Want my ma het so 'n positiewe invloed gehad op ons, baie mense se lewens. Hoe verduidelik julle nou wat gebeur het aan die kleinkinders? Is hulle nog baie klein of is hulle darm al, jy weet, so sê maar tienerjare dat of so oud dat hulle kan verstaan? Hulle is van tieners tot baie klein, van jy weet tot en met 3, 4 jaar oud. En ek dink nie die heel kleintjies verstaan regtig nie. Die kleinkinders in Pretoria kry berading by die skole waar hulle is. En my kinders, ek het hulle by my, so ek praat deeltyd met hulle en ons is besig om 'n boek, ek het gesê alles wat hulle onthou, moet hulle neerskryf. Enige gesê ding of iets wat hulle herinner of enige iets wat hulle kan hou, moet hulle van nou af neerskryf en dan gaan ons dit in 'n boek sit. Oor ouma, oupa. Ouma en oupa, ja.